Daar is 'n goeie dag en welkom hier by Rondom Weskus. Ons is hierso by die Fynbos Kwekery en ons gesels vandag met Andrew. Andrew, baie welkom. Dag so meneer. Daar sê, hoe gaan dit, meneer? Goed self. Daar sê meneer. Cool. Nou Andrew, vertel ons, ons is hierso in die teenwoordigheid van die Spring Welcoming Festival wat julle hierso gaan hou by die Fynbos Kwekery. So Andrew, vertel ons, wat kan die mense alles daar verwag? Soos ek is nou nie so 100% ingelig oor alles nou nie, maar ek kan vir meneer hulle 'n bietjie 'n klein bietjie 'n idee gee van min of meer wat hy Saterdag gaan gebeur. Ons gaan nou baie, soos baie plantjies inkry. Ons moet nou ons eerste, hoe kan ek nou sê, laat ek so begin, meneer. Ek is nou eintlik bly ons kon daai stukkie grond aan die oorkant gebruik het om vir ons 'n hupstootjie te gegee het. En ons is nou seker about 'n maand, ons is nou seker about 'n maand is ons nou hier. So Saterdag is nou so opening special en dan gaan ons nou soos van meerderheid van dit wat die kliënte nou al voor gevra het, gaan ons nou in het en dan kan ek nou sê daar gaan nou radio Houtstock gaan nou hier wees wat daardie dag. Ek dink ons sal soek so koekies en teetjies, goedjies ook sal ons ook seker het net om die kliënte besig te hou terwyl ons ander kliëntjies help en so. Maar al wat ek kan sê, ek dink dit gaan baie, ek sien self uit daarna. Ek dink dit gaan nou 'n right dag is vir ons, meneer. So, en ek dink hy sal 'n hupstootjie wees aan ons besigheidjie so. 100%, 'n bietjie meer voete hierso in die kwekery intrek. Dis hy, meneer. Nou so as die gemeenskap nou reg verstaan, dan sal dit hier gaan nou radiostasie wees, so hier gaan live musiek wees. Hier gaan live Hier musiek gaan wees, meneer. pesellappies oral wees waar hy, mense meneer. kan ietsie kry, nuwe plante, nuwe voorraad. Plante, dis al. En dan vertel ons wanneer, wat is die dag, wat is die datum, asook waar kan hulle kaartjies kry? Dat is nou op Saterdag, ons het nou nie, oh, daar is nou nie kaartjies nie, maar daar is so daai wat ek nou met meneer gekry het wat Die vouchers. Die vouchers, ja, daar is nou wel vouchers, daar is nou nie soos in kaartjies. Ek dink die kliënte, daar is nou nie nodig vir kaartjies nie. As nou net as die kliënt tyd op hulle se handjies het, dan kan hulle maar net 'n draai kom maak en Okay, so dis gratis So, entry dis ook nog. Gratis entry, ja meneer. Cool. En dan gaan daar 'n paar goedjies wees wat right af gaan gemerk wees. So Okay. Wel, ons sien vreeslik baie uit en ons sal 'n draai kom maak hier so by die Nee, dis reg, Fynbos dis reg, meneer. kwekery en ons hoop ons sien jou daar, Andrew. Okay, nee, ek sal definitief daar wees, meneer. Ek sal definitief daar wees. Daar sê julle, so julle het dit gehoor hierso. Dit is gratis ingang, daar gaan pesellappies wees. Die radio Houtstock gaan hierso Dis wees. meneer. En daar gaan baie nuwe voorraad wees, as ook julle gaan vouchers kan kry hierso. So julle kom maak 'n draai die 31ste Augustus. 29ste, jammer meneer. Ekskuus, 29ste Augustus. Dis nou Saterdag, ja meneer. Yes, ja, sorry. Die 29ste Augustus hierso by die Fynbos kwekery vir die Spring Welcoming Festival. Festival. Daar sê Andrew, Plesier, totsiens. meneer. Daar is meneer. Lekker daggie verder. Daar sê. Cheers.